by dag graad 12, so dag kyk ons na die endokriene stelsel. Nou die eerste ding wat julle in gedagte moet hou is dat, omdat julle in graad 9 het ek vir julle geleer, dat jou lichaam natuurlijk bestaan uit 'n klomp verskillende stelsels uit, en die stelsels is weer bestaan uit 'n klomp verskillende organe uit, en die organe weer uit weefsels en die weefselcelle. Nou ja, as jou cellen nie reg functioneer nie, dan gaan het al die pad boontoe, tot en met stelselvlakke inpak hê. So jou lichaam probeer die hele tyd een constante omgeving vir jou cellen skep, want die omgeving van jou cellen, soos wat julle hier so kan sien, wat ek gesê het, verander voortdurend. En dit kan wees dat die pH van die weefselvloeistof of die bloed verander, of jou sitoplasma self, soutkonsentrasie, die balans van water kan verander, temperatuurskommelinge kan plaasvind, bloeddruk gaan die effekte op cellulaire funksie, die hoeveelheid yster, en so kan ons aangaan en 'n klomp voorbeelde opnoem. En jou lichaam probeer die hele tyd 'n constante omgeving vir jou cellen handhaaf, sodat hulle na die beste van hulle vermoëns kan funksioneer. En dit is wat homeostase is. En jou endokriene stelsel, wat bestaan uit jou kliere, wat hormone vrystel, dra grootliks by hierso toe. En dit is wat ons eintlik in hierdie hoofstuk oor gaan gesels. So kom ons kop af deur te kyk na wat is die definisie van hormone. Nou hormone is chemiese boodskappers wat of proteïene of lipiedagtige verbindings kan wees. En wat is daarby bedoel is steroïdes, soos estrogen en testosteron sal onder hierdie kategorie val en byvoorbeeld insulien sal onder hierdie kategorie val. Maar is chemiese boodskappers wat in klein hoeveelhede in teikenorgaan affekteer. Maar jy moet ook besef dat daar ook 'n ander tipe klier in die liggaam is wat ons noem 'n eksokriene klier. Nou eksokriene kliere, soos wat julle hierso sien, skei ensieme af. Endokriene kliere skei hormone af. En die ander verskil is eksokriene kliere maak gebruik van hulle eie buise om die ensieme te kry by die teikenorgaan, terwyl endokriene kliere wat hormone vrystel, dit vrystel in die weefselvloeistof en dan word opgeneem deur die bloedstroom en dan weer die bloedstroom word vervoer na die teikenselle. So jy moet asseblief kan onderskei tref tussen endokrien en eksokriene kliere. Maar ons gaan in hierdie afdeling natuurlik, soos ek sê, konsentreer op endokrien. Hier is maar net 'n voorstellingkie van wat ons bedoel, waar jy sit met hormone wat deur die bloedstroom vervoer word in klein hoeveelhede en dan natuurlik bereik daai hormone jou teikenselle. Nou, iets wat jy ook asseblief tog moet onthou is dat proteïene 'n spesifieke struktuur het, of lipiede het 'n spesifieke struktuur, of koolhidrate het 'n spesifieke struktuur. Nou, teikenselle wat natuurlik 'n membraan aan die buitekant het, en op hierdie membraan kry jy verskeie soorte proteïene, en een van die soorte proteïene wat jy kry, staan bekend as reseptorproteïene, en omdat hierdie proteïen ook 'n spesifieke struktuur het, pas dalk 'n hormoon of miskien 'n antigeen van 'n mikroorganisme, pas op daai reseptorproteïen se struktuur. En dit is hoe hierdie hormone hulle teikenselle bereik. Elke hormoon het sy eie struktuur en sal dan vasheg op hun spesifieke reseptor op 'n teikensel. So net om op te som, hormone word afgeskei deur kliercelle tot die ekstraselulêre vloeistof. En die ekstraselulêre vloeistof is ook wat julle dalk ken as die weefselvloeistof. En dis die vloeistof wat jou selle omspoel basies, wat buite jou selle voorkom. En daarvan uit hierdie swart spikkeltjies verteenwoordig natuurlik al jou hormone. En nadat die kliercelle die hormone tot die weefselvloeistof of ekstraselulêre vloeistof vrystel, daarvandaan beweeg dit dan in die bloedstroom in. En dan word dit vervoer met die bloedstroom na die teikenselle. So die funksie van hierdie hormone is dan regulerend deur of as inhibeerders of aktiveerders op te tree. En wat ons by inhibeerders bedoel, dalk stop dit 'n reaksie, of by aktiveerders dalk sit dit 'n reaksie aan die gang. Soos miskien by inhibeerders keer dit die vrystelling van 'n ander hormoon of dit aktiveer die vrystelling van 'n ander hormoon. En dan 'n tweede dingetjie wat jy in gedagte moet hou hierso is dat dit werk oor lang periodes en die vrystel word beheer deur die negatiewe terugvoer. Nou vat byvoorbeeld die groeihormoon. Jy groei tot en met jy omtrent 25 na 28 jaar oud is. Dit is hoe lang seker van hierdie hormone werk. Of van die hormoon wat verantwoordelik is vir sekondêre geslagskenmerke. Jou sekondêre geslagskenmerke verskyn nie net eweskielik oornag nie. Dit gaan oor 'n periode van jare wat dit actually ontwikkel. So hormone werk baie stadiger as wat byvoorbeeld ensieme natuurlik funksioneer. En dan die volgende dingetjie is hierdie negatiewe terugvoer. En dit is eintlik 'n meganisme wat die beheer, die vrystelling van chemikalieë in jou liggaam beheer. En as ons kyk na die volgende skyfie, dan gaan ek vir julle verduidelik hoe dit werk. En hierso sien jy 'n basiese template van wat ek opgestel het van die meganismes
wat bekend staan dan as negatiewe terugvoer, of sekere boeke noem dit ook negatiewe terugkoppeling. Soos ek vir jou sê, homeostase is 'n kombinasie van reaksies wat 'n konstante interne omgewing vir jou selle probeer handhaaf. En daai normale toestand of daai toestand waarby selle die beste funksioneer, kom ons noem dit normale kondisies. Nou as gevolg van veranderinge waarin jou liggaam nie net uitwendig maar ook inwendig voortdurend aan blootgestel is, kan daai normale kondisies, met ander woorde die omgewing waarby selle die beste funksioneer, kan daaraan afwykings wees van daai kondisies. En dit is wat hierdie oppyltjie en hierdie afpyltjie beteken. Indien daar veranderinge is, is daar spesiale reseptore in jou liggaam, oral in jou liggaam is daar reseptore, en dis spesiale selletjies wat verandering optel, maar hierdie afwyking van die normale kondisies af, dit is die stimulus wat deur jou reseptore opgetel word, en dan word dit omgeskakel in 'n impuls, wat dan deur sensoriese neurone gelei word na jou brein vir interpretasie. Jou brein is die setel vir gewaarwording, en jou brein moet informasie ontvang, sodat jou brein dan op 'n reaksie kan besluit, wat natuurlik uitgevoer word deur groepe weefsels organe wat bekend staan as effektore. En jou endokriene kliere is een van daai effektore. Ander effektor natuurlik is jou spiere. So dis net jou spiere en jou kliere wat verantwoordelik is vir 'n reaksie. So impulse via motoriese neurone bereik dan die effektor en dan gaan daai effektor 'n reaksie tot gevolg hê. En daai reaksie gaan die veranderlike, die aanvanklike veranderlike, die afwyking van die normale kondisies af, gaan dit teenwerk en dan die omgewing van jou selle herstel. Die afwyking van die normale toestande kan chemies of temperatuurgebonde wees. En dit is wat jy hierso sien. Hier gee ek vir jou net voorbeelde van 'n spesifieke verandering wat chemies is en hier is ook 'n verandering wat temperatuurgebonde is. So kom ons kyk gaan na die chemiese ene. Hier sê ons byvoorbeeld jou klier A, en in hierdie geval hypofise, gaan 'n hormoon vrystel. Hormoon A, daai hormoon is FSH. Nou hierdie is nou 'n voorbeeld. Daai FSH gaan natuurlik via die bloedstroom gaan na die effektor toe wat in hierdie geval klier B is, wat die ovarium is. En daai ovarium gaan dan hormoon B vrystel wat estrogen is. En ons weet ook estrogen se tekenorgaan is natuurlik die uterus, want dit berei mos die baarmoederwand voor vir implantering. Maar soos wat estrogen vrygestel word, styg die vlakke van estrogen in die bloed. En daai stygende vlakke van estrogen word natuurlik opgetel deur reseptore en dan word 'n boodskap vir die brein gestuur om vir klier A te stimuleer om nie meer FSH vry te stel nie. Verstaan jy? So hierdie vrystelling van een hormoon aan ander hormoon se vrystelling geïnhibeer. Nou as ons nou na 'n voorbeeld kyk wat temperatuur kan lei tot 'n verandering in die omgewing, met ander woorde cellulêre funksie versteur. Nou kom ons sit met 'n situasie waar jy byvoorbeeld 'n koud kry. Dan gaan jou hypothalamus 'n hormoon vrystel, bekend as tirotropien vrystellingshormoon. Jy hoef nie hierdie naam van hierdie hormoon te ken nie hoor, maar die hypothalamus stimuleer dan die hypofise om TSH vry te stel, hierdie hormoon met julle ken ja. Dit staan vir tiroïed stimulerende hormoon. En dit stimuleer jou tiroïedklier om tiroksien vry te stel. En tiroksien, een van sy funksies in jou liggaam, is om cellulêre aktiwiteit te verhoog, spesifiek jou spiercelle. En as jou spiercelle meer aktief raak, met ander woorde meer respireer, word meer hitte vrygestel. En dit verhit dan, dit verwarm dan die omgewing. En daai stygings in tiroksien gaan dan inhiberende effek hê op die hypothalamus om dan vir die hypofise te sê jy hoef nie meer TSH vry te stel nie en so verminder die tiroksien vlakke dan. So dit is ook waar temperatuur aanleiding kan gee tot die vrystelling van hormone en dan gaan daai hormoon natuurlik 'n effek hê op die oorspronklike reaksie en so die afwyking herstel. Nou as ons kyk na die verskillende endokriene kliere wat jy moet ken, is dit heel eerstens die hypofise. Die hypofise staan ook bekend as jou pituitêre klier. Daar is ook 'n derde sinoniem daarvoor, naamlik die meestersklier. En hulle noem dit die meestersklier, want dit skei ontsettend baie hormone af. Jou volgende enetjie, wat ons as eindelijk so pas in die voorbeeld voor dit genoem het, is jou tiroïedklier. En dis hierdie pers gedeelte. Nou in die verlede moes julle ook hierdie kliertjies geken het, wat hier so in geel is. En daai noem is die paratiroïdes. En dan sit hier so 'n klier wat julle nie hoef te ken volgens julle salabusie. En dit is jou thymusklier wat daar so sit. Maar wat julle ook dan moet ken is jou adrenale of jou byniere. Dis presies wat ad beteken by en renaal verwys na jou niere.
So omdat hierdie kliere by die niere sit, staan dit bekend as adrenale of by niere. Dan die pankreas ook as 'n endokriene klier, omdat ons weer die pankreas verrig ook exokriene funksies, waar dit ensieme vrystel wat betrokke is by spysvertering, maar dit skei ook hormone af, wat natuurlik betrokke is by bloedsuikerbeheer. En dan moet jy ook die ovarium ken en natuurlik ook die testis ken. So dit is die kliere waarop jy moet funksioneer. Is hierdie wat ek hierso die byskrifte voor het op hierdie skets. Nou kom ons kyk gou heel eersens na die hipofise klier. Dis die eerste ene wat ons gaan na doen. En dan sê jy sien die hipofise bestaan eintlik uit twee verskillende strukture uit. En ons noem dit lobbe. So jy het 'n voorlob gedeelte waar daar se sit en dan het jy 'n agterlob gedeelte waar daar se sit. En elke lob skyn natuurlik sy eie hormone af. En hierso gee ons vir julle voorbeelde van hormone wat deur die voorlob vrygestel word. Almal van hulle is voorlophormone. En dan gee ons natuurlik ook vir julle hormone wat deur die agterlob vrygestel word. 2. Nou kom ons kyk gou een vir een na hierdie hormone. Die eerste enetjie is adenokortikotrofiese hormoon. En dit stimuleer die korteksarea van die byniere om sy hormoon vry te stel. En ons sal later praat oor wat daai hormoon is. Maar hierdie hormoon, soos ek sê, kom vanaf die hipofise en stimuleer die korteksarea. Dis nou hierdie buitenste area wat jy hierso sien. Dis die korteksarea. Die binneste area is die medulla area. Maar dit stimuleer die korteksarea om sy hormoon vry te stel. Dan kry jy groeihormoon, wat natuurlik 'n effek op jou bene en jou spiere gaan hê. Dan gaan jy hierdie hormoon hê, wat bekend staan as melanosiet stimulerende hormoon. En dit stimuleer jou melanosiet selle van jou epidermis om breinpigment, om melanin te produseer, om jou te beskerm teen ultraviolet strale. Dan kry jy TSH, wat ons ook in ons voorbeeld die voor dit gehad het, namelijk jou tiroïd stimulerende hormoon, en dit stimuleer jou tiroïdklier om sy eie hormoon, namelijk tiroxien, vry te stel. Daarna het ons FSH en LH, waaroor ons breedvoerig gesels het by voorplanting. Ons het prolaktien wat verantwoordelik is vir melkproduksie in die borste. As ons nou kyk na die hormone van die agterlop, is die eerste enetjie wat jy moet ken is oksitosien. En oksitosien is verantwoordelik weer vir die vrystelling van melk uit die borste uit en ook die kontraksies van die baarmoeder tydens die kraamproses. En dan ADH, wat ons geleer het toe ons uitskeidinge graad 11 gedoen het, wat staan vir antidiuretiese hormoon, wat natuurlik die herabsorpsie van water by die niere stimuleer om jou waterbalans in jou liggaam te herstel indien jou waterkonsentrasie in jou liggaam te laag is. So as ons nou individueel kyk na die hormone, die eerste een is groeihormoon. Dit staan ook bekend as afgekort STH of jou somatotrofiese hormoon, somatotrofiese hormoon of jou groeihormoon. En wat jy moet weet is dat het jou spier en beengroei stimuleer deur proteïensintese te bevorder. Onthou proteïene is mos 'n groot rol wat proteïene speel in spiere en beengroei. En as daar 'n oormatige vrystelling is, dan praat ons van hypersekresie. As daar 'n ondervrystelling is, te min vrygestel word, dan noem ons dit hyposekresie. Onthou, 'n hippopotamus is mos 'n dier wat onder die water kan gaan. So hypo verwys na onder, so ondersekresie. Nou wanneer jy sit met 'n hypersekresie by kinders, dan kry ons reuse groei. En dit is wat hierdie perd byvoorbeeld hierso het. Wanneer kinders normaal groot word, maar tot op 'n sekere punt, eweskielik by 'n sekere ouderdom, word daar te veel groeihormoon vrygestel, dan kry jy 'n toestand wat bekend staan as acromegaly. En jy kan sien sommer hierso die man het 'n verskriklike sterk kaak, hy het 'n uitstaande voorkop, hy het sterk wangbene, groot hande en so aan. Dit is tekens, hy het so halwe supraorbitale rif. Dit is tekens van acromegaly, waar reuse groei wat dit by kinders by geboorte ontwikkel het. Sit jy met 'n persoon wat nou half normaal lyk, net maar net groot. So daar's 'n duidelike verskil tussen hierdie reuse groei en acromegaly. En dan kry jy natuurlik 'n situasie waar kindertjies gebore word met te min groeihormoon en dan kry jy 'n toestand bekend as dwergisme. So die tweede hormoon waarna ons gaan kyk, omdat die eerste ene was groeihormoon wat van die hipofise vrygestel word, die tweede hormoon van die hipofise is prolaktien. En prolaktien stimuleer melkproduksie. Hier kan jy melkkliere sien. En dan begin die melkkliere melk produseer en hulle swel. En omdat hulle swel, maak hulle die borste dan groter tydens swangerskap. Tweede enetjie is TSH, tiroïd stimulerende hormoon, wat verantwoordelik is om jou tiroïdklier te stimuleer om meer tiroksien vry te stel. Dit is wat hierdie pyltjie is, verhoogde tiroksien vlakke. En daai verhoogde tiroksien vlakke gaan lei tot verhoogde cellulêre funksie, wat ons
ook na verwys as metaboliese tempo. Hier is die hormone LH en FSH wat julle ook gesien het deur die voorloop van die hipofise vrygestel word. LH weet ons mos nou hy twee funksies. LH is verantwoordelik nie net vir ovulasie nie, maar dan ook om die oorblyfsels van die graafse follikel te verander in wat bekend staan as 'n G-liggaam of 'n corpus luteum, wat natuurlik dan op sy beurt die progesteroon moet vrystel. Maar dis wat LH doen. LH verantwoordelik vir ovulasie en die vorming van die corpus luteum of die G-liggaam. Dan is daar FSH wat verantwoordelik is vir die vorming natuurlik van jou follikels. Primêr, sekondêr, tersiêr tot jou graafse follikels. Dis hoekom FSH staan vir follicle stimulerende hormoon. En dit stimuleer ook nie net hierdie oogenese proses in die ovarium nie, maar ook die spermatogenese proses in die spermbasis van die testicles of die seminiferale basis van die testicles. As ons dan na voorbeelde kyk van die posterior lob van die hipofise, dan moet julle die ADH hormoon ken, antidiuretiese hormoon, wat natuurlik 'n rol speel by die niere om die herabsorpsie van water vanuit die nierbasis tot in die bloedvate te verhoog. En natuurlik word hierdie hormoon via die bloedstroom vervoer en wanneer dit jou niere bereik, verlaag dit die bloedstroom en dit teiken jou distale kronkelbuis en jou versamelbuis. En dit lei tot 'n verhoogde herabsorpsie van water terug in die bloedstroom in om dan die waterkonsentrasie in jou liggaam te herstel. Laaste enetjie wat jy moet ken van die hipofise is oksitosien. En soos ek vir jou sê, oksitosien is verantwoordelik vir die kontraksies van die myometrium, die spierlaag van jou baarmoeder tydens swangerskap. En die tweede funksie is natuurlik die vrystelling van melk vanuit die borste uit sodat die ma die babietjie kan voed na geboorte.